Goeienaand aan my mense. Jong, wat 'n week. Wat is vandag? Dis Dinsdag. Ja, Dinsdag die 23ste Desember, nee. Maar jong, wat 'n week. Van verlede week af, nee. As jy nou kyk na wat in die wêreld aangaan. Nee, verlede week daar in Australië by Bondi Beach. Jong, dag net daarna DJ Warras. Dinsdag met die Suid-Afrikaanse immigrasiedienste wat daar wil keer op geloftedag dat ons blanke Suid-Afrikaners Amerika toe kan gaan omdat hulle gatvol is vir Amerika, vir Suid-Afrika. Wat 'n blerrie week, nee. Kyk, ek wil nie eintlik hierdie video gemaak het nie. Maar wat gaan aan met die wêreld, nee? Wat gebeur? Nee. Weet ek sit maar net en kyk terug, nee, dan wonder ek, waar is die lekker ou dae? Nee. Ja, ek was seker maar. Ja nee, ek was daai tyd jonk en dom en naïef, nee, en ek het nie hierdie goed gesien nie. Maar as ek nou die dinge kyk nie, daar was nou, ons begin by die Bondi Beach in Australië terrorisme aanval, nee. Hy tog, Australië, julle het julle mense ontwapen, nee, julle, wat mense, die burgers, julle het hulle ontwapen, nee, en nog steeds het julle nou toegelaat dat daar terroriste na julle land toe kom en die Jode, nee, op Hanukkah, nee, doodskiet. Nee, die mense wat my ken weet, ek is teen die Jode, want die Jode se geloof stem nie saam met my geloof nie. My geloof is, ek erken dat Jesus Christus die seun van die almagtige Skepper, God, die Vader van ons almal is. Nee, die Jode erken nie Jesus Christus nie. En nou ekskuus, is daar 'n klomp ekstremiste, is die woord ook, ekstremiste moslems, nee, wat nou onskuldige mense vermoor het, nee. Okay. Dan net die dag daarna, nee, is so DJ Warras, nee, vermoor in die middestad van Johannesburg in Hillbrow. Nee. Julle moet maar gaan kyk daar. Ek weet nie, sy regterhand man was nie daar nie. Sy nommer 1 bodyguard, weet, en met die CCTV footage, closed circuit television, beeldmateriaal. As jy kyk, sy moordenaar was 2 keer weer terug op die toneel. Om dalk te luister, of het iemand hom herken, of het iemand hom gesien, weet. En toe is het nou Dinsdag verlede week geloftedag, nee, wat die swart man, of die swart regering Hier in Suid-Afrika nou sê nee, dis rassisties, want ons vier mos nou die dood van 30.000 Zulus. Wat hulle nie verstaan nie is, dit gaan nie oor die 30.000 Zulus wat gesneuwel het nie. Dit gaan oor die gelofte wat ons aan ons hemelse Vader, die Skepper van alles, nê, beloof het, dat sou hy ons daai dag beskerm, dat ons hom sal eer en hom sal verheerlik, die dag soos 'n Sabbat sal hanteer, en dat ons ons nageslag, ons kinders en ons kinders se kinders en ons hele nageslag, nê, sal vertel dat God almagtig is. Weet nie, vir my gelofte dag, wat ek elke keer lees in die Bybel, is Psalm 121. Wat sê, ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp kom van die Here, van die leerskare, die Skepper van alles in die hemel en op aarde. Dis waar my hulp vandaan kom. Psalm 121. En dis wat ons voorouers gedoen het op 16 Desember 1838. Is hulle het hulle self voor ons Skepper geskaar en gesê, die oorwinning behoort aan God die Vader, die almagtige Skepper. Maar nou draai hulle alles om en hulle wil die eer, die heerlikheid, die wonderlikheid, die mag, die almag van ons Skepper Vader af wegvat. Weet, en ek het maar stil gebly so deur die week, weet maar net die dinge gekyk. Maar het my laat besef, ons stryd is nie teen mense nie. Ons stryd is teen die bose magte in die lig. Jou vyand sal jou bedrieg en belieg, en hy steel alles by ons. Ek bedoel, kyk wat het ons vyand al hier in Suid-Afrika reg gekry, nee. Hy het 'n goddelose regering in bewind gestel, nee, wat ons kultuur, nee, ons taal, ons menswees, nee, alles afbreek. Hoe sien julle dit nie? Daar is net een pad, my mense. Is om in jou hand, in die hand van God Almagtig, die Skepper van die hemel en aarde, te sit. Weet nie, daar is nou deur die week ook nuwe wette ingebring wat my eiendom wil vat. Hey, ek het niks. Wat wil julle hê by my, swart ANC? Ek nie huis nie. Ek moet hier, hierdie huis waar ek bly, moet ek huur. Nee? Maar julle wil my werk ook vat, he. Wat sy naam, Paul Mashatile, hy huil en kla, nee, al van 2012 af, dat hoekom kan hy nie 'n wit vrou hê nie, joh? Hey my vrou, laaste keer nee, wat ek vir jou gekyk het, is jy nie wit nie. So hoekom soek jy 'n wit vrou? Nee, daar's baie wit vrouens, nee. Ja, laat hulle doen wat hulle wil, nee. Wat hou van swart mans, wat saam met swart mans slaap, wat saam met swart mans is ou, wat Rachel Kolisi. Nee, ou, O.J. Simpson se vrou. Wat sê Tiger Woods se vrou? Ja, vat daai wit vrouens. En hoe wil jy die wit vrouens wat saam met wit mense nê, wat kultuur eenheid het nê? Hoe wil jy hulle hê? Gaan soek jou kultuur by jou eie swart mense, man. Kyk, dit maak my so kwaad nê. Dis wat ek sê, die aanval teen ons nê, is meer as wat ons kan besef nê. Dis daai boosheid van ons vyand nê, die ou Satan. Hy wil jou kultuur uitwis. Hy wil jou menswees uitwis. Hy wil jou kinders nê vernietig. Hy breek alles af. He. En niemand kan dit sien nie. Niemand kan sien wie die vyand is nie. Ek het al voorheen gesê, ek het persoonlike kennis van die blikskol. Ek weet wie hy is. Ek weet presies waar hy my aanval. En hy haat my. Soos vir die ANC. En kom ons noem dit 80% van die swart mense in Suid-Afrika my haat. Is omdat ek my kultuur het. Omdat ek my ding wil doen. Want ek bou op en hulle breek af. Dis hoekom hulle jou haat. Want hulle hou nie van opbou nie. Nou ja mense. Kyk maar net wat gaan aan. Kyk in die wêreldnuus. Ek kan net vir julle sê, jou vyand se aanslag is vel. As hy jou het, nê, en hy het jou vernietig, nê, gaan hy nie vir jou hand uitsteek nie. Hy gaan jou los daar, laat jy saam met hom in die hel brand. Hy gaan soek net weer vir sy volgende prooi. Jong, ek glo nie in Kersfees nie. Ek noem dit Christusfees. En vir my is elke dag Christusfees. Want ek weet wie Christus is. Dis die Seun van God, die Almagtige, wat hemel en aarde geskaap het, nee. So, gaan geniet julle Christusfees. Ons is aan die einde van die jaar. Ek hoop julle het almal 'n voorspoedige nuwe jaar. Wees julle almal geseënd in die naam van die Here, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, alles wat daarin is. Wees geseënd, mense.